Môre graad 2 maatjies. Ons leer oor die belangrikheid van grond. Waarom is grond vir ons belangrik? Mense het grond nodig om te leef. Ons kan ons huise op die grond bou en ons kweek plante in die grond om te eet. Bokke en beeste eet die gras. Sommige diertjies soos hase, muise, wurms en miere leef in die grond. Byna alle plante het grond nodig om in te groei. Kyk nou na die prentjie en noem die diere op wat onder in die grond bly. Mooi! Soos julle kan sien, is dit aardwurms, muise, miere, molle en hase. Kan jy aan ander diere dink wat ook in die grond leef? Dui nou die tekstuur van hierdie voorwerpe aan deur te sê hoe elke voorwerp voel. Byvoorbeeld, is dit hard, sag, grof of glad? 'N boomstomp. 'N rotse. 'N sand. 'N perd. 'N hasie. 'N stoel. Vir hierdie aktiwiteit het jy die volgende nodig: 'n skoon papier, pastelle, waterverf en 'n verfkwas. Nou gaan jy jou pastelle gebruik om enige diertjie wat in die grond woon te teken. Gebruik warm kleure soos byvoorbeeld rooi, oranje en geel om jou prentjie mee te teken. Sodra jy dit klaar geteken het, gebruik jy nou verf om bo-oor jou hele prentjie te verf. Jy moet dan koel kleure gebruik, soos byvoorbeeld groen of blou. Ek hoop jy geniet hierdie aktiwiteit.